Hallo julle, dit is Mnei van Mama Praat en ek gesels vandag met my sussie, Leilani du Toit. Hallo julle. Al die pad van die Kaap af het ek gedink sy is 'n biokinetikus en sy het my so baie gehelp met 'n klomp rugpyn wat ek gehad het na swangerskap. Ek dink meeste mense kan relate daarmee en om kinders op te tel, rond te dra en te borsvoed help my nie regtig die saak aan nie. Julle is welkom om haar te kontak. Ek gaan haar nommer hieronder sit want ek gaan dit nie uit my kop uit onthou nie. En dan of Mrs. Lunchbox op Facebook of Instagram. Sy maak die heerlikste kosblikke vir jou kind, dan hoef jy nie daar te worry nie. Ongelukkig bly sy te ver van my af, anders het ek haar definitief gebruik. So Leilani, vertel vir ons, wat gebeur in swangerskap wat jou rug so pyn na die tyd? Ek sou sê dis kom ons begin eenvoudig. Kom ons vat 'n rekkie en jy trek jou rekkie. Die rekkie het elastisiteit. Nou ons lyf het elastisiteit en soos die babietjie dan met ander woorde groei, strek hierdie rekkie. Maar hy kan net so ver strek. Nou, as ons swanger is, met ander woorde wil ons hom nie te ver laat strek nie, want dan kan ons maagwand, met ander woorde die maagspier, kan dan skeer. Yes. So, elasties, babietjie groei en die rekkie strek en dit begin lading dan nou op die rug sit, want jou swaartepunt is met ander woorde dan nou voor, so agter dra dan nou ekstra lading. Kan al mens dit voorkom voor die tyd? Ja en nee. So dit hang af, natuurlik ons wil ons maagspiere sterk voor die tyd, maar dis iets wat met iemand wat kom en sê hulle het 'n sieksvak voor die tyd. Dit kan met enige iemand gebeur. Dit hang nou maar net af hoe die babietjie groei, hoe die regproses gebeur en hoe sterk die maagwand en daai maagspiere dan op die einde is. Is daar 'n naam daarvoor of gaan ons dit vir hulle los om te gaan Google? Gaan Google hom gerus en probeer hom uitspreek. Dis nie die maklikste woord nie. Maar ons noem dit diastasis recti, want dis die maagspier basically daai skei wat dan nou skei. Yes. OK, en dan hoekom is dit belangrik na swangerskap om daai maagspiere weer sterk of ek sien dit as sterk en gereg of te kry, gereg sterk te kry na die tyd. So weer eens, die maag is basically jou korset. So in die ou tyd het hulle korset gedra om hulle reg op te hou en die postuur daar te hou. So dis presies wat jou maagspiere dan nou doen. Is dis hou jou bolyf en jou onderlyf in kontak en daai maagspiere moet met ander woorde stabiliteit bring. So as daai maagspiere swak is, dit is soos 'n balletjie in 'n boks. Die balletjie hardloop oor ons rond, maar sodra dit lekker sterk is, kry die balletjie basically toutjies wat hom dan nou mooi in posisie hou en hy kan dan nou die rug wervel, die heupe en alles mooi in posisie vir jou hou. Sodat as jy jou babietjie dra, jy nie slegte postuur het nie, jy nie arch nie en jy dan met ander woorde stabiliteit gee vir die bolyf en die onderlyf en dat hy nie soos 'n jelly basically beweeg. Dis, dis iets wat ek definitief kan van getuig van my eerste swangerskap af is my postuur, dit is terrible. Dit is die hele tyd so en dan soos ek genoem het vroeër, die borsvoed help nou nie aan nie en kinders dra help nie aan nie en dit is so seer op 'n mens se rug. So ek gaan later gaan ek 'n video met 3 oefeninge vir julle post wat ek eers sal deurgaan by die Biokinetikus. dit is letterlik soos 20 sekondes se oefening en jy herhaal dit 3 keer. So dis nie eers 5 minute in jou dag nie. Dit help met daai pyn, daai rugpyn wat jy het. Dit maak nie eers saak of dit 'n keiser of normaal kromp was nie. Dis iets wat jy kry na swangerskap. En 'n bonus, dit help met die mom pouch, een waar almal so klaar. So julle gaan loer gerus op Facebook, Instagram vir Mrs. Lunchbox of haar nommer hieronder. Kontak haar as julle 'n bietjie raad nodig het of oefeninge, beserings, enige ding. This is your girl. Ek hoop julle het 'n lekker dag. Bye.